Eerstens wil ek in my kapasiteit as die uitvoerende burgemeester u gelukwens met die stigting van die nuwe politieke party. Ag, baie dankie. Ek waardeer dit. Dit is sowaar 'n groot prestasie vir net 'n gewone inwoner vanuit ons gemeenskap in ons dorp. Wat kan ek sê? Ek is net so 'n besige vrou. Mevrou Williams, ek wil nou nie negatief klink nie, maar ek is nuuskierig oor u besluit om in politiek betrokke te word. Het iemand al met u gesit en die diepte daarvan bespreek? Die diepte van wat? Die diepte van politiek, of het u ook maar net besluit om 'n ou partytjie te begin? Eerstens, burgemeester. Niemand het hier verjaar nie. Hier was die partytjies gehou gestig. As 'n party, 'n politieke party. En tweedens, nee, niemand het al ooit met my kom praat oor diepte van enigiets, veral die politiek nie, want ek het dit nodig nie. Eintlik moet ek vir jou vra, het iemand al ooit met jou gepraat oor die diepte van hoe om 'n regte burgemeester te wees? Of het jy maar gespring vir die pos en die pay? Nee, dit is ook nie nodig nie. Ek is al my lewe lank in die politiek en ek het geen lering nodig om 'n verskil te maak nie. Is daar waar jy sluis, mevrou burgemeester. Jy is nou so wat 3 maande in die kantoor, 3 maande in job en jy dink al jy kan 'n verskil maak. Ek ken politicians wie in 3 jaar tot 30 jaar nog niks kon doen nie. En jy verwag ons moet nou glo in jou politieke magic. Ag nee, wat. Eintlik moet ek vir jou sê, as jy graag wil, sal ek laat my secretary vir jou afspraak maak om my te sien sodat ek met jou kan praat oor die diepte van politiek. Jy het meer nodig. Net soos ek gedink het. Nog altyd so arrogant soos wat kan kom. Ek het waarlik gedink dat ons soos volwassenes 'n gesprek kon voer. Maar soos gewoonlik is dit onmoontlik om met jou te redeneer. Jy is mos altyd reg. Ek wens almal sterkte toe wat onder jou leierskap wil staan. And what's supposed to mean that? Jy weet so goed wat dit bedoel, Sari. Jy's nog altyd so korrup. En jy kan al wat 'n poep is se oë probeer toedruk. Ek sien dwars deur jou. Miskien moet jy laas beter gesien het voor 'n gangster jou oë potblou geklap het. Jace, en dit deur jou korrupte kastige self-defense klasse. Miskien moet jy vinniger met hier uitkom voor jy weer geklap word. O ja, en voor jy gaan, laat ek gou 'n gedagte by jou los. Jy moet nie te gemaklik raak in daai stoel van jou by hy kantoor nie. Van die Sari, sy is op pad. Poep, as die laaste ding wat jy gaan sien kom. Die dag wanneer ons toeslaan na verkiesing. Amandla! Soweto. Loop, kom lyk jy so rooi oor in my huis. Moenie vergeet om te stop nie. Ex. Hi daar, Sari van die Karoo. Dankie dat jy hierdie video gekyk het en geniet het. Moenie vergeet, jy gee vir ons 'n like, 'n comment, 'n share en 'n subscribe. Dit help my met brood en krag. En Lotto. Goodbye.